Verskroeide aarde deur Martie Bosman. Van die geskiedenis kan ons slegs brokke agterhaal. Grootouma Geldenhuys met 4 kinders in 'n oop beestrok na die kamp by Merebank. 'n Paar stuks vee behoue in die walle van die Vaal. Grootoupa te velde, wie weet waar. Die rooi huis is gekonfiskeer as hospitaal. Gerugte van soldate begrawe onder die leiklipstoep. Die erfgenaam, naamloos in 'n seepkis, iewers in die sand. Ek erf uit ouma Makkie se beroerde mond twee bitter woorde, smaad en hoon, en die droewe wete van familiegrond vir geslagte te vergeefs bewoon.